Goedemorgen broers en zusters. Welkom vandaag, heerlijke dag. Prachtige nieuwe muziek. Iets zo anders, nee. Dit maakt het sommer zo lekker om weer in die kerk te wees. Maar baie welkom bij vandaagse dienst. Allemaal wat ingeskakel is, wat niet vandaag hier bij ons is, die ook baie welkom. En dus hoop jylle sal ook die dienst geniet. Die dienst wordt aangebied door Dr. Rassie Smit, die ouderling is myself. En dan die diakens is Fourie Foster en Gert Olivier. Enige iemand wat elke gedachte heeft na die dienst om te wil bespreek, dis die kerkraadslede wat beskikbaar is om een gedachte te wissel. Bezoekers en nieuwe lidmate. Kom ons kyk eers of hier nieuwe lidmate is wat vandaag door die eerste keer hier by ons is. Enige nieuwe lidmate. En dan bezoekers. Hier is een bezoeker. Ek sien nou die bezoeker wat hier is. Hy kom doelhoer uit stilbaar uit en ons het donderdag saam geëet. En sien ek, hy is ook vandag hier. Nee, baie welkom julle twee. Ek ken hulle nou persoonlik. Maar baie welkom aan al die bezoekers. Ons hoop julle sal ook die dienst baie geniet. Lidmate wat verjaar vandag. Enig iemand? Nee, ek sien nie iemand vandag. Nee, ek sien nie iemand vandag nie, dan dier die week wat nou kom, lidmate wat gaan verjaar, daar is die lidmate, hier is een paar, mooi man, lekker. Ons hoop julle gaan julle verjaarsdag baie geniet en vreugde en lekker bederf wees en lekker koek eet en al die lekker verjaarsdag dinge doen en lekker presente ook kry. Broers en sister, dan op nie so'n goeie noot nie, broer François Viljoen wat 85 jaar is gedurende die week oorlede en dit is die pa van Okkert en Idelet Botha, wat sy skoonseun en dogter is. Kan ek vra dat ons vir 'n minuut staan, net en dit dink aan hulle in medelee. Dankie. Daar word vanoggend gedoop, en Gerard en Essie van Rooyen laat doop vir Eleanor en Joan, as ek die name reg uitspreek. Baie geluk aan die ouer paar en aan die kleintjie ook. Dan, broers en sisters, hier lê 'n groot ding vir ons voor, en dit is hier die feestviering, ons 40-jarige feestviering. En nou moet jy mooi luister en jy moet slank begin, sommer lekker opgewonde ook al reeds word, vir hierdie feestvieringe wat vir ons voor lê. Daar is 'n hele program. Dit is in die een nuus kan u baie volledig lees, maar as jy nou vanoggend hier klaar is, dan stap jy uit aan die linkerkant, aan die regterkant en in die saal is daar baie geskryf en die hele plan is uiteengesit ook op die bord. So as jy nie die een nuus lees nie, dan kan jy dit mooi volg op die borde. Op die 26ste byvoorbeeld die Vrydag aand is daar nou 'n carry and race en ek dink die jeug die aand een sessie, ek weet nie of het fliek is of wat hulle alles gaan doen nie, dan saterdag is daar sport en daar is braai in die middag en dan sondag is daar ook een ete. Nou die fijner detail oor dit wil ek net sê dat saterdag is daar, ja eintlik is dit alles op die program, die uitskep van slaaie en uitdeel van slaaie en dan braai pakkies ook, jy kan braai pakkies koop, jy kan ook sien waar dit is. En dan kan jy weet wat, voordat jylle mag koffie of thee drink vanoggend, moet jylle eers jylle name op een van die papiere geskryf het, om te sê wat jy gaan doen. Of jy nou net dit of net dat gaan doen, maak dit my saak nie. Maar jy mag jy koffie of thee kry, voor jy nie jou name opgeskryf het nie, want allemaal moet betrokken wees. So, as jylle hier wegstap, moet allemaal sy name asjeblief. Iewers ter daar. Daar is een klom dingetjies wat ook, en jy kan skoolgoed was ook. Dit wat die mans in baie goed is, nee. Laat hulle hulle name skryf oor skoolgoed was en skoonmaak en vee en al die dinge, want dis ons die dinge wat moet elke dag by die huis doen. Is ek weer in die moeilikheid. Dan, wat belangrik is ook, is daar is een lys van wat jy kan saambring vir die ete sondag. En dit word geskei tussen soet en sout. En dan moet jy die naam skryf. Wat jy besluit, is jy nou een bordjie soet wil bring of een bordjie sout? Want dan gaan daar op die einde kyk, is daar te veel sout is, dan moet daar nog soet
gemaakt of gekoop word of wat ook al, maar skryf ook die name daarop. Maar daar is ander aktiwiteit en ek wil weer vraag asseblief, skryf al julle almal se name daarop. Almal kan wel lekker betrokken raak by die feest. Kom ons hou 'n lekker feest op die naweek van die 28ste. Ja, as ek sê, vrijdagavond is daar die Carrion Race, dit is een Sunrise Fonds insamelingsproject. Braaipakkies, saterdag, die kaartjies is in die saal, is daar kaartjies beskikbaar. En broers en sisters, so asof dit nou nie al is nie, so by my kool, wil ek sê, is dit nie mooie uitdrukking nie, so by my kool, is daar nog een project. En die project skop ook nou af vandag. Dis die by my kool project. Dit is die plant van koolkoppe, of koolsaad, dat hy 'n koolkop kan word. So jy kan nou saad gaan kry na die tyd. Dan vat jy nou hierdie een saadjie of twee saadjies of drie, as jy 'n akkertjie het, as jy 'n plot het nie, 'n akkertjie en jy wil nou 'n paar koole gaan plant, dan vat jy nou 'n paar koolsaadjies. En as jy net 'n pot by die huis het, dan vat jy nou een of twee saadjies, dan druk jy dit daar in, en dan nurs jy nou hierdie kool of koole, dat hy daar in Augustus maand beskikbaar is. En dan sal ons weer later aan laat weet, dan bring allemaal hulle koolkoppe, en dan gaan ons die kerk toe bring, en dan gaan dit van hier af versprei word, waar ook al die behoeftes is. En die koolproject skop nou vandag af, want jy weet, die missie, ek sal nou sê gauw help, wacht, sê weer, oor die plantjies is nie nou nie, is die 14e beskikbaar. So hy skop vandag af, want jy kan die plantjies eers die 14e kry, goed. So jy kan nog nie nou plantjies kry, jy moet nou net besluit, wil ek koole plant, en waar gaan ek my koole plant in die grond begin voorberei vir die koolkop. Jy weet dat die missieproject het nou afgehandel, as by die 500 missies, kan jy dit glo, by die 500 missies het uit die gemeente uitgekom, en ook privaat en so aan, en die verspreiding van die missies het alweer die week wat verby is, begin, en dan vind daar nou missieverspreiding plaas van nou af voor en toe, en een groot deel van ons missies gaan na Sloot, daar in Vicksburg, daar in sy gemeenskap waar hy betrok is, as een klomp rooi missies wat vir hulle gemaakt is, vir die skool en die onderwijsters en die, allemaal wat betrokken is, hulle gaan allemaal rooi missies kry, want hulle kleerdrag is rooi. Broers en sisters, dis al die afkondigings, kom ons bid saam. Vader in die hemel, dankie dat die kinders vandag hier kan wees en ook aanlyn om na die dienst te kan luister. Here, ons smag na die woord wat gebring sal word dier die dienaar. Amen. Ek sien die goed rol hier onder die banke en ons gaan net na die kindertjies voor en toe roep vir die doop, nou wil ek jylle moet daarop gelei nie. Goeiemorgen ook van my kant af, broers en sisters. Is nou pandemonium. Dit is een heerlijke sondag, soos broer Hennie gesê het, ons is baie opgewonde om ook deel van die eredienst te kan wees en mag die Here ons ryklik seën. Die toedelsakspeler wat ons volgende hier het, sy naam is Dale Finley. Ons sê nou al van baie dankie vir dit wat hy kom doen het vanoggend. Dale, baie dankie en ook vir net nou sy begeleiding ook, saam met die gemeente sang. Dit is 'n voorreg om jou vanoggend hier te kan hê. Gister was die kroning van koning Charles, vir die enkeles van julle wat dit al gesien het op TV. Maar ons het 'n ander koning. Nee, ons het 'n koning met 'n hoofletter. Ons koning heers en regeer nie net oor 'n klein stukkie grond op aarde nie, hy heers oor die heelal. Hy is die almagtige God van die heelal, Vader, Seun en Heilige Gees. Hy is oneindig meer as 'n aardse koning. En dis vir hom wat ons lief het, dis hom wat ons dien en aanbid, en saam met wie ons hier op 'n besondere manier is vanoggend. Net nou as ons die doop bedien, gaan ek vra dat die kleinkindertjies soos voor die COVID-tyd, julle kan nog onthou, ons het altyd die kindertjies voor in te geroep, nee, dan gaan ek net nou vra dat hulle hier voor, dan moet hulle sommer op hierdie voorste bank kom sit, of hulle kan staan ook as hulle wil, dan kan hulle mooi sien
hoe gebeur dit as ons 'n babietjie doop? En ek is eintlik die regte woord. Dis eintlik nie lekker om te weet en te hoor dat COVID ook so 'n slag geslaan het dat ons klein kindertjies, amper al die voorskoolkindertjies eintlik nie 'n idee het van hoe dit is in die erediens nie. Want hulle was nie hier nie. Ons mag nie eens een van ons hier gewees het in die COVID tyd nie. So kom ons begin weer om hulle op te neem en deel te maak van alles wat in die erediens begin. Nou kan ons erediens begin deur soos altyd saam te sê en saam in ons harte ook dit te beaam dat ons hulp is in die naam van die Here. Hy is die een wat hemel en aarde gemaak het en hy bly getrou tot in ewigheid. Luister en kyk hoe hierdie Here ons elkeen groet met hierdie woorde van sy seun. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, ons Here Jesus Christus, deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou opstaan en gaan ons saam ons geloof bely met die woorde van die 12 artikels soos wat ons het gewoonlik doen. En dan direk daarna, sonder dat ek het weer gaan aankondig, sing ons dan saam met die orrel en die doedelsak, genade onbeskryflik groot. En as ons dit klaar gesing het, dan kan ons weer gaan sit, dan gaan die doop gebeur. So kom ons staan op om saam ons geloof te bely. Soos wat die woorde op die skerm verskyn, neem vrymoedigheid en sê dit hardop saam met my. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en wat die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe.
sit, dankie. Wat doen ons wanneer ons doop en wat betekent dit? Hoekom doen ons dit? Hier is een kort opsomming van die doopformulier. Geliefdes in die Here, die doop leer ons vier dingen. God is een God van liefde, wat met ons bemoeienis wil maak en ons wil red. Twee, ons is in onszelf allemaal vuil van die zonde en kan onszelf niet red nie. Drie, ons kan net skoon gewas en gered worden door die drie enige God, Vader, Seun en Heilige Geest. Die Vader zorgt voor ons, die Seun het die prijs voor ons sondes en die kruis betaal, hy is ons verlosser, die Heilige Geest woon in ons, lei ons en maak ons deel van sy kerk. En vier, ons moet hierdie drie enige God eer en gehoorzaam met ons hele leven. Nou die doop verseker ons dat God in so'n verhouding met ons staan en het geld nie net van ons, maar ook van ons kinders, wat deur ons aan God behoort. En daarom moet ons as ouers ons kinders groot maak om hierdie drie enige God te ken en een verhouding met hom te leef en elke dag sy disciples te wees. Om nou hierdie sakrament tot eer van die Here te bedien en ontvang, kom ons bid nou eers saam terwyl ons so bly sit. Almagtige ewige God, U het die ongelowige wêreld, die wêreld sonder berou, met die sondvloed gestraf. Maar U het die gelowige Noag en sy gesin van 8 mense deur U groot barmhartigheid gered en bewaar. U het die farao wat hom verhard het met sy hele leer in die Rooi See laat verdrink, terwyl U volk droogvoets daardeur is. Ons weet, deur hierdie twee gebeure word ook die doop afgebeeld en ons staan in verwondering oor U almag en U oneindige genade. En daarom bid ons, O Here, dat U na hierdie kindjie sal kyk, dat U haar deur die Gees sal lei om meer en meer te groei in bekering en geloof en in navolg van ons Here Jesus. Laat sy haar kruis blymoedig dra, ons Here Jesus aanhang met opregte geloof, vaste hoop en vurige liefde, sodat sy hierdie lewe deur U getroos mag verlaat, om uiteindelik sonder vrees vir die oordeel voor U Seun Jesus Christus te kan verskyn. Lei ook die doopouers en die beloftes wat hulle vandag aflê. Gee dat hulle in woord en daad en voorbeeld en in lering ook van hierdie dogtertjie een ware disipel van U sal maak. Ons bid dit alles deur ons Here Jesus Christus tot eer van U naam. Amen. Vra nou dat die doopouers Gerard en Estie van Rooyen na vore kom, dat hulle op die vrae kan antwoord, en nou kan die kleintjies ook vorentoe kom, die wat wil. Ja, kom. Kom. Dit is lekker hier voor, julle sal sien. Jy kan alles mooi sien. Sit, julle mag saam mama gaan, maar hier ander kan hier so sit. Ja, sit so my heel voorste rij, anders moet jy oor ander se koppe kyk. Jy kan by jou gaan sê. Ja, sê wel iemand anders gaan sê. Das is lekker om so'n mooi spannetjie hier te hê. Heerlik. Ek wil een van julle hê om net vinnig vorentoe te kom. Net een, ja. Sit jou hand daarin om sê vir die ander, wat is dit? Is water. Is die water warm of koud? Koud! Waar is Gert? ons probeer het altyd, dit is almal te koud, nie, nie. Wat doen mens met water? Behalwe om te drink? Jy? Wat doen mens nog? Jy was jouself. Hoekom? Want jy is? Baie keer, as jy buiten gespeel het, is jy vuil. Water was ons skoon, nee, en nou leer ons in die Here se woord, dat hy sê, ons is allemaal vuil van sonde, nee, binnen en buiten, ons is vuil van sonde, maar die bloed van Christus, van Jesus Christus, was ons skoon. En dis wat ook hier gebeur, is een van die goed, wat hier gebeur met die water, as ons die babiekie doop, dat die Here sê, ek was julle skoon. Een van die ander goed, wat die Here sê, is, ek merk jou. Die Here gaan hierdie klein dogtertjie merk, en hy sê, hierdie is myne. Net soos julle allemaal gedoop is, en die Here het gesê, is my babiekie, is my kind. Net so sê die Here dit volgend van klein Eleanor. Kyk hoe
doen ons dit, maar voor ons dit gaan doen, moet die ouwers daarom eerst op die vraag antwoord. Nee. Gerard en Esti, jullie moet oprecht op jullie vier vragen antwoord, voordat ons dan die doop bedien. Eerste vraag, glooi jullie dat jullie kind, klein Eleanor, ook deel is van Godse liefdesverbond met ons als gelovig is. Twee, belei jullie dat die leer wat in die oude Nieuwe Testament vervat en in die artikels van die christelijke geloof opgesom is en in die kerk van die Here hier geleer word, belei jullie dat dit die ware en volkome leer van verlossing is. Drie, glooi jullie dat Godse beloftes vir jullie en jullie kinders, jullie het al twee, dat dit die beloftes waar is. En vier, onderneem en beloof jullie om deur jullie voorbeeld en lering ook van die dogterkie een disciple van Jezus Christus te maken. Gerard en Esti, wat is hierop jullie antwoord? Ons gaan nou daartoe oor om die babiekie te doop. Jullie gaan sien, ek gaan my hand vat en in die bak druk waar water is, dan gaan ons dit op haar voorkoppie druk en dan gaan ons paar woorde sê. En direct daarna sing ons dan lied 293 vers 1, 2 en 3. Kijk nou mooi wat doen ons. Eleanor Joan van der Weyen, ek doop jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. Sy is dood. Wat het jy haar ingegeef? Almagtige, barmhartige God en Vader, ons dank en loof je dat u ons en ons kinders oneindig lief het en so in een verhouding met ons wil lewe. Dank je dat ons kan weer dat ons en ons kinders aan u behoort en dat dit alleen maar is op grond van u Seun Jezus Christus' bloed. Dank je dat u deur je Heilige Gees in ons werk om dit te weet en dit te beleef. Ons bid dat u hierdie doopouers met uw wijsheid, kracht en liefde sal lei, om ook vir klein Eleanor vir u groot te maak. Rus hulle toe om hulle belofte na te kom, en bly hulle daaraan herinner, deur u Gees in hulle. Ons bid ook vir Eleanor, dat jy haar altyd met die Heilige Gees wil regeer, sodat sy in ons Here Jezus Christus mag groei en toeneem, u vaderlike goedheid en barmhartigheid, wat u aan haar en ons allemaal bewys het, kan bely, en in alle geregtigheid, onder ons enigste leraar, koning, hoëpriester, Jezus Christus, kan lewe, sodat sy moedig teen die sonde, die duivel en sy hele ryk kan stry en oorwin, om u en u Seun, Jezus Christus en ook die Heilige Gees, die enigste ware God, ewig te loof en te prys. Amen. Julle ookies kan weer gaan sit, julle moet net vir oomblik nog bly staan.
Broers en susters, Gerard en Esti, ouerskap is zeker een van die moeilijkste goed wat een mens kan aanpak. Dink net, hier staan jy met hierdie klein bonnelkie lewe, weerloos, zwak, klein. Jouw werk is om hierdie dingetjie groot te maken. Dat is geweldig. En vraag maar van enige ouwer, al is jy hoe voorbereid, jy is nooit voorbereid genoeg vir dit wat op jou wacht nie. Want elke babiekie is anders, elke net sy eie persoonlikheid, om die mens sy het die hele tyd bly slaap. En die water is nie so koud nie, dit is nie helemaal waar gewees nie. Maar sy het nie eers gereageer toe ek die water op haar kop sit nie. Sy is anders as party ander nie. Elkeen is anders, elkeen se omstandighede is anders, en jy moet kan aanvaar, jy moet kan aanpas, jy moet kan improviseer, en jy moet kan vastbyt. Iemand het eendag gesê, nou praat ons eers van tieners, nie, maar om 'n kindjie groot te maak, is soos om 'n paslaken te probeer opvou. Ons allemaal probeer, maar niemand van ons doen het eintlik ordentlik nie, nie. Nou leer die Here ons in sy woord hoe ouerskap veronderstel is om te wees. En as ons mooi lees, dan kom ons achter ook om ouer te wees, soos met baie ander goed in die lewe, maar ook ouerskap. Met ouerskap gaan het oor oneindig meer as maar net om hierdie babiekie te probeer groot maak. Want in ons ouer wees, in ons ouerskap, is ons bezig om vir die wêreld ook iets te wys van die Here. Hy wat ons hemelse Vader is. Ons is bezig met verkondiging ook teenoor die hele wêreld. Paulus skryf iets hier oor in sy brief aan die gemeente in Thessalonika, en ons gaan dit nou lees, 1 Thessalonisense 2 vers 1 tot by 17. Terwyl ons dit lees, kyk bietjie watter eienskappe wys Paulus uit van 'n ma en wat wys hy uit van 'n pa. Kom ons lees van vers 1 af. Paulus sê, julle weet toch self, broers en susters is natuurlijk daarby ingesluit, dat ons komst na julle toe nie op een mislukking uitgeloop het nie. Inteendeel, al is ons kort tevore in Filippi beledig en mishandel, soos julle weet, het ons God ons die moed gegee om sy evangelie aan julle te verkondig, ondanks felle teenkanting. Ons prediking berus immers nie op dwaling nie, kom ek hier voort uit onsuiver beweegredes nie, en is sonder bybedoelings. Nee, God het ons gekeur die evangelie aan ons toevertrou, en so verkondig ons dit dan. Ons wil nie die guns van mense probeer wen nie, maar doen wat God verwag, hy wat ons diepste gedagtes toets. Met vleitaal het ons nooit opgehou nie, soos julle trouwens weet. Hebsig is 'n gejaag na materiële wins, nie. Hebsig was nooit ons verborge motief nie. Daarvan is God ons getuie. Ons het nooit daarna gestreef dat mense ons sou eer nie, of het nou julle is of ander. Al kon ons as apostels van Christus allerhande eise aan julle gestel het. Ons was liefdevol en sag teenoor julle, soos 'n ma wat haar kinders vertroetel. So geheg is ons aan julle, dat ons nie net die evangelie van God aan julle gegee het nie, maar ook ons lewe vir julle sou wil gee, want ons het julle lief gekry. Julle onthou ons broers hoe ons geswoeg en gesweet het. Dag en nag het ons gewerk, om nie vir enigeen van julle last te wees, terwyl ons die evangelie van God aan julle verkondig het nie. Julle en ook God is getuie van hoe suiwer, reg en onberispelik ons gedra het teenoor julle wat glo. Net so weet julle elkeen ook, hoe ons elkeen van julle behandel het. Soos 'n pa sy kinders, het ons julle elkeen bemoedig en aangespoor en dit op die hart gedruk om tot eer van God te lewe. Hy weet julle roep om in sy koninkryk in te gaan en so aan sy heerlikheid deel te hê. Ons dank God dan ook gedurig daarvoor, dat julle die boodskap van God wat julle van ons gehoor het, ontvang en aangeneem het, in die oortuiging dat het nie mense woorde is nie, maar die woord van God. En dit is inderdaad die woord van God, soos die uitwerking daarvan op julle wat glo, bewys. Broers, dit het met julle gegaan soos met die gemeentes van God in Judea. Hulle wat aan Christus Jesus behoort. Julle moes van julle volksgenote dieselfde behandeling verduur as wat die gelowiges in Judea onder die Jode moes lei. Dit is die Jode deur wie die Here Jesus en die profete doodgemaak en ons vervolg is. Wat God wil, doen hulle nie. En hulle is vyandig teenoor alle mense. Hulle probeer verhoed dat ons aan die heidene die boodskap bring waardeur hulle gered kan word.
Die Jode het nog altijd gesondig, maar nou het hulle die maat van hulle sondes volgemaak. Nou is dit klaar. Die oordeel van God het hulle begin tref. Hy is baie goed in mekaar verweef in hierdie gedeelte. Paulus skryf aan die gemeente in hierdie gedeelte specifiek om eindelijk dit te beklemtoon. Ons het na julle toe gekom met suivere bedoelings. Ons het reg probeer optree. Ons doel was eenvoudig om die evangelie te verkondig en in die proces het ons so lief geword vir julle, dat julle ons baie na aan die hart lê. Hy sê, God het ons gestuur en ons het met suivere bedoelings by julle aangekom. En dan sê hy, maar kyk wat doen die Jode. Nee, en hy het toch al een skerp woord vir die Jode. Maar dan in die proces gebruik Paulus hier die beeld van een pa en een ma, een vader en een moeder. Interessant genoeg verwijs hy eerst naar die ma. En hy wijs hoe gelovige ouers optree teenoor hulle kinders, hoe hulle werk met hulle kinders. En dit pas hy dan toe op wat hy en Timotheus en Silas daar in die gemeente in Thessalonica gedoen het. Dis die ons na wie hy verwijs, hy en Timotheus en Silas. So Paulus leer ons dat om ouers te wees, eintlik oor meer gaan. Gaan oor baie meer as om net hierdie babiekie groot te kry. Is baie meer om raak te sien. So wat doen een ma typies? Hoe tree sy op? Paulus sê, vers 7 tot 9, ons was liefdevol, die tweede Sondag, ons was liefdevol en sag teenoor julle, soos een ma wat haar kinders vertroetel. So geheg is ons aan julle, dat ons nie net die evangelie van God aan julle gegee het, maar ook ons lewe vir julle sou gegee, want ons het julle lief gekry. Julle onthou immers broers, ons gesoeg en gesweet het, en dag en nag het ons gewerk, om nie vir enigeen van julle last te wees, terwyl ons die evangelie van God aan julle verkondig het nie. Hoe is een ma? Liefdevol en sag. Dit is typies wat een ma doen, dit is hoe een ma is. Interessant, een van die Engelse vertalings praat hier van een verpleegster wat verpleeg. En so lyk dit ook eintlik in die Grieks, as ons daarna kyk. Dis wat een ma doen, sy sorg, sy versorg, sy troos, sy droog trane af, sy plak een pleister. Partykeer is dit ook eers nodig, maar jy plak om. Maar dit is hoe die Here dit in die vrou en in een ma ingeskape het. Dit kom van nature, by een ma, by een vrou, om te versorg en te vertroetel. Dit is ook in ons taal ingebou. As ons een klein krimpvarkie sien, of een klein rooibokkie of so, dan sê ons nie jyne pa nie, ons sê jyne ma. En dis hoe dit is, nie, ons sien dit. Ma is liefdevol en sag. Sy bedreig nie, sy val nie aan nie, by haar is jy veilig, reg van die begin af. Dis die ma, wat die klein dingiekie, die klein babiekie, wat weerloos en swak is, toedraai en versorg en aan die slaap sis. Dit is ek een van die mooiste beelde wat daar kan wees van vrede en geborgenheid. Een so klein babiekie wat klaar gedrink het, wat klaar gebad is, en nou dier die ma aan die slaap gesis word. Ma wat saggies sing, en die kleinkie wieg, en in die kleinkies oor fluister. Dis hoe die Here dit gemaak het. Een moeder wat versorg, liefdevol en sag. Gelees bykie Psalm 131, dan skryf David daar, en hy sê, na tyd van worsteling, en na tyd van stryd, het hy sy rus en vrede by die Here gevind, en dan sê hy, ek het my rus en kalmte gevind, soos 'n kindjie wat by sy moeder tevredenheid gevind het. En ma is liefdevol en sag. En sy so geheg aan haar baba, dat sy alles met hierdie babiekie wil deel. Paulus sê in vers 8, so geheg is ons aan julle, dat ons nie net die evangelie van God aan julle gegee het, maar ook ons lewe vir julle sou wil gee, want ons het julle lief gekry. Nou lyk het in ons vertaling, of Paulus hier bedoel, dat die ma bereid is om haar lewe af te lê vir haar kind, maar eintlik in die Grieks staan daar, dat sy haar eie siel wil meedeel, of wil oorgee, of wil oopmaak aan hierdie babiekie. So sy wil alles met hierdie babiekie deel. Sy kan dit nie verdra of in die babiekie geskei te word nie. Sy wil hom of haar net vasdruk en net nooit laat los nie. Sy wil hê haar lewe en haar babiekie se lewe moet een wees. Hoekom? Want ons het julle lief gekry, sê Paulus, vers 8.
Want dis wat gebeur. Een ma kry hierdie babiekie so lief, dat sy haar lewe met hierdie kleintjie wil deel. En is een wonderlike iets wat dan gebeur. En dan is dit uiteindelik so dat so een ma ook bereid is om haar lewe af te lê vir hierdie kleintjie. Dit is die liefde wat die Here gee, wat die Here is, wat hy in so een ma se hart werk. Diep liefde. So sien jy wat doen Paulus hier? Hy beskryf die liefde, die versorging van een ma en hy sê, dit is hoe ons met julle gewerk het. Ek en Timotheus en Silas het met hierdie rede, met hierdie beweegrede onder julle ons bediening kom doen. Julle is letterlik ons hartsvriende. Julle is diep in ons harte, sê hy. Ons wil net die beste vir julle hê. En nie net wil ons die evangelie aan julle deurgee dat julle dit leer ken, dat julle in ons Here Jesus Christus glo, dat julle ook deel kan wees van sy koninkryk nie, maar ons wil ons lewens met julle deel. Dis vir ons swaar om nie by julle te wees nie. Dan voeg hy by vers 9, julle onthou immers broers hoe ons geswoeg en gesweet het, en dag en nacht het ons gewerk om nie vereniging van julle last te wees, terwyl ons die evangelie van God aan julle verkondig het nie. Dis wat hulle in die gemeente gedoen het. Dag en nacht hard gewerk om self en hulle eie lewensonderhoud te voorsien, want hulle wou nie een las wees nie. Een ma is ook so. Een ma ken van dag en nacht werk, een ma ken van soeg en zweet, een ma ken van, ek gee nie om dit te doen nie, want ek wil nie vir julle een las wees nie, ek wil julle help, ek wil julle versorg, sy versorg haar kinders, sy versorg haar gesin, sy hang het nie aan die groot klok nie, sy vra nie vir een toekenning of een medaille of een standbeeld nie, sy doen het uit liefde, want sy wil dit graag doen. Net so sê Paulus, het ons onder julle gewerk, ons soek nie erkenning nie, ons soek nie een medaille nie, ons soek nie een standbeeld nie, is omdat ons julle lief het. Ons wil vir niemand een las wees nie, en ons het hard gewerk, juist om dit te kan regkry. Dit is eerbaar, en dit is nie onsuivere beweegredes nie. Daarom sê hy ook, ons het in alles probeer om suiver en reg en onberispelik op te tree, dan nie net in die gemeente nie, maar in die gemeenskap. Dis een ma, wat doen een pa? Hoe tree een pa typies op? Paulus sê vers 11 en 12, net so weet julle ook hoe ons elkeen van julle behandel het. Soos een pa sy kinders het ons julle elkeen bemoedig en aangespoor en het op die hart gedruk om tot eer van God te lewe. Hy wat julle roep om in sy koninkryk in te gaan en so aan sy heerlikheid deel te hê. So pa bemoedig, hy spoor aan, sê Paulus, hy druk dit op die kinders se harte om tot eer van die Here te lewe. Pa is die geestelike hoof van die huis. Hy is verantwoordelik vir die geloofslewe in die huis. In Griek staan daar letterlik dat 'n pa vermaan en bemoedig en aanhou wys en vertel wat het is om tot eer van die Here te leef. En wat is die punt hiervan? Dat sy kinders ook kan deel hê in die koninkryk van God. Hy is ons hemelse Vader wat ons gemaak het en wat ons geroep het en wat ons versorg deur ons aardse ouers. En so is dit een van die ouers, dis die pa wat die kinders die heeltyd daarop wys en die heeltyd bemoedig en vermaan dat hulle kan deel wees van die Here in sy koninkryk. Ons het 'n spreekwoord wat sê woorde wek, maar voorbeelde trek. En 'n pa kan nie maar net praat nie. Hy moet met sy lewe wys wat het is om 'n gelowige te wees. En dit gaan oor eie belang nie. Dit gaan oor selfsug nie. Daar's net een beweegrede, dit is dat 'n pa wil hê sy kinders moet ook deel word van die Here se koninkryk. Moet ook werklik in 'n diep verhouding met die Here leef, 'n liefdesverhouding dat hy ook vir hulle die hemelse Vader is. Want ook 'n pa werk vanuit 'n hart vol liefde. Liefde vir God, liefde vir sy vrou, liefde vir sy kinders. So sê Paulus, het ons onder julle gewerk, soos 'n pa, wat in liefde optree. Is dit die beeld wat Paulus gebruik? Nee. En wat is die uiteindelike wat hy hiermee wil verduidelik? Twee goed, die eerste is,
wat hy en Timotheus en Silas se beweegrede was. Hulle moet mooi verstaan. Hulle het nie maar net gekom omdat hulle probeer geld maak het of 'n lewe probeer maak het nie. Dit was die beweegredes omdat hulle uit liefde opgetree het omdat die Here hulle geroep het en gestuur het. In die tweede plek die belangrike vir ons is hoe die Here sigbaar word in hulle werk. Juis deur die beeld te gebruik van 'n ma en 'n pa wys hy dat hulle daardeur die Here probeer sigbaar maak het in hulle werk. Nou as stadbouers is ons in ons gemeente die hele tyd besig om vir mekaar te sê, dis ons roeping. Ons moet die Here se teenwoordigheid, die Here met wie ons een is, moet ons wys op allerlei maniere hier in die stad waar die Here ons geplaas het, elke dag. Ons moet wys dat hy regeer, ons moet wys dat hy koning is hier, dat sy koninkryk alles oorspan. Met ons woorde, ons optrede, ons manier van werk, moet ons vertel dat die Here besig is. Dat hy hier is, dat hy besig is om te herstel, om nuut te maak, om te restoreer, dat hy besig is om alles en almal voor te berei, die wat glo, om deel te wees van sy ewige koninkryk wat kom. En die Here rus ons toe om dit te kan doen. Hy leer ons deur sy woord en hy leer ons uit voorbeelde in die daaglikse lewe. En een van die voorbeelde is die van ouers. En ons moet raak sien, dit wat een ma doen en dit wat een pa doen, is verkondiging. En dit is ook een beeld wat ons eie kan maak om te sê, maar ek moet ook soos een ma en een pa verkondig. Ek moet ook optree teenoor my medemens, teenoor my naaste, soos een ma en pa optree teenoor hulle kinders. Waar kom die liefde en die versorging van een ma vandaan? Kom van die Here af. Wie is die een wat lief het? Wat versorg? Wat ons troetel? Dit is immers ons hemelse Vader. Hy is liefde. Hy het by uitstek elkeen van ons sy kinders lief. Hy versorg ons by uitstek. Dis nie om doof en eter dat David die psalm skryf oor hoe hy sy rus en sy vrede in die gesis van die Here in sy vader arms beleef het. Die Here sorg vir my en jou soos wat 'n aardse ma dit nooit sal kan doen nie. So sorg hy vir elkeen van sy kinders. Hy sorg vir ons oneindig meer as vir die voëls en die lelies van die veld, sê ons Here Jesus in Matteus 6. En is dit wat ek en jy moet weerspieël, nie net as ons 'n ma is nie, nie net in ouerskap nie, maar elke dag van ons lewe. Want ons wys daardeur iets van die Here wat ons Vader is. Die vermaning, die aansporing, die geestelike bemoeienis wat 'n pa maak, waar kom dit vandaan? Kom van God af. Hy los ons nie. Hy is heeltyd met ons besig. Hy loop 'n pad met ons. Hy is die heeltyd saam met ons op ons lewenspad. En sy doel is dat ons saam met hom in sy koninkryk kan wees. Hy is besig om alles in plek te sit en hy het dit reeds gedoen toe sy seun aarde toe gekom het, ons Here Jesus, toe hy die prys betaal het en hy die dood uit opgestaan het, hy sit alles in plek dat ons vir ewig saam met hom kan wees. Dis die pad wat ons allemaal loop en wil loop. En nou is die mooie, die Here is nie net besorg oor ons, wat sy kinders is, nie, hy is ook besorg oor die wat nog nie glo nie. Hy is intens besorg oor hulle, en daarom sit hy klomp goed in plek, en hy stuur ook vir my en jou, na allemaal toe wat nog nie glo nie, wat nog nie kinders van die Here is nie, wat nog nie die liefdevolheid en die sagtheid van die Here beleef nie, wat nog nie sy vermaning en sy bemoeienis beleef nie. Dis my en jou werk, om soos een ma en een pa, met daar die mooie eigenskappe wat die Here in elkeen ingeplant het, naar die wereld toe te gaan, om vir die wereld te wys, om te verkondig, om te vertel. En kyk nou hoe aangrypend is dit wat die Here doen in ouerskap. Daar is een pa, daar is een ma, of die anders om wil sê, daar is een ma en daar is een pa. Maar in elkeen van hierdie twee het die Here iets van homself ingeskape. Nee, hoofsaaklik maar die liefde in 'n ma en hoofsaaklik dan die vermaning en aanmoediging in 'n pa. Maar nie een van die twee het volledig die eienskappe van God nie. Net saam
en ons een wees met mekaar in een huwelik, word die eigenschappen van God, wat in ons elke afzonderlijk ingeskaap het, word dit nou volledig. En maak maar die prentjie groter. Genesis 1 vers 27 sê dit so mooi, God het die mens geskep as sy verteenwoordiger, as beeld van God het hy die mens geskep, man en vrou het hy hulle geskep. Wie is die verteenwoordiger van God? Man en vrou, pa en ma, as dit die Here behaag om dit vir hulle so te laat gebeur in hulle lewe. En saam is dit dan die eienskappe van God wat ons vir die wêreld wys. Wat 'n wonder is ouerskap nie. As ons dit verstaan, probeer ons nie maar net hierdie klein dingetjie groot kry en dis nou maar ons doel nie. Dan sien ons die groter prent. Ons verstaan iets anders en dan kan elkeen van ons, wat selfs nie 'n ouer is nie, wat selfs nie getroud is nie, wat selfs nie kinders het nie, kan elkeen van ons daarna streef om hierdie eienskappe van die Here al hoe meer in die wêreld te wys. Dis ons roeping. So, broers en susters, ouerskap is nie maklik nie. Dit is 'n groot verantwoordelikheid, is ook 'n groot belofte wat Gerard en Estie vanoggend hier gemaak het. Om so 'n kleintjie groot te maak soos die Here dit wil, is nie altyd maklik nie. Maar as dit soveel vreugde, is 'n onbeskryflike, vervullende belewenis om 'n ouer te kan wees. En om te weet, die Here, wat my hemelse pa is, my hemelse vader, hy stel my in staat, hy maak alles vir my moontlik, hy leer my, hy lei my, hy wys my, hy dra my om ouer te kan wees, om 'n pa te kan wees, om 'n ma te kan wees. Dis die Here wat deur sy woord en gees ons lei, en ons help om hierdie roeping na te kom. En dan sien ons die groter prent en ons verstaan weer. Die Here wil hê ek moet soos 'n pa en soos 'n ma teenoor die wêreld wees. Nie net onderling onder mekaar nie, maar ook teenoor buitestanders, teenoor hulle wat nog nie glo nie, dat hulle aangegryp word, dat hulle nader gelok word, dat hulle getrek word, juist ook deur my optrede, dat ek hulle kan bring by die evangelie van Jesus Christus, dat nog meer kinders van die Here kan word, dat nog meer in hom kan glo en kan deel in sy heerlikheid, in sy koninkryk. Mag die Here gee, dat ons allemaal meer en meer soos vaders en moeders sal wees vir die wêreld. Dat die Here al hoe meer in ons sal sigbaar word, dat al hoe meer juist daardeur tot geloof mag kom in ons Here Jesus. Amen. In ons gebede in die week, ons aanmoediging vir mekaar, dink aan hierdie woorde in jou gebede. Here, dankie dat u ons deur gelowige vaders en moeders wys en leer hoe om met mekaar en ons naaste om te gaan. Amen. Kom ons dank die Here terwyl ons so bly sit. Hemelse Vader, dankie dat u op soveel maniere met ons werk. Dat u deur die woord soveel maniere het wat u die waarheid op ons harte druk, maar dat u ook deur voorbeelde in die daaglikse lewe, voorbeelde om ons ook in ons gemeente ons leer wat u wil hê ons moet doen, hoe ons lewe moet lyk. En nou leer u ons om soos 'n pa en 'n ma te wees. Om daar dieselfde eienskappe te wys, selfs al het ons nie ons eie kinders nie. U leer ons om op dieselfde manier soos wat Paulus en Silas en Timoteus in die gemeentes gewerk het, ook hier te werk. Nie net onder mekaar in ons gemeente nie, maar ook in ons gemeenskap, hier in die stad en ook daar buite, daar waar u ons stuur elke dag, daar waar ons met ander mense te doen het. En leer ons om sag en liefdevol te wees. En leer ons om te vermaan en aan te moedig en te bly vertel. Gee Here dat ons werklik so 'n nuwe liefde vir ons naaste sal ontwikkel, soos wat u ons leer. Gee dat ons optrede so sal wees dat mense meer en meer u in u volheid in ons kan raak sien, dat ons al hoe minder sal word, dat u al hoe meer sal word, en gee dat dit sal tref, dat dit sal nader lok, dat dit mense se harte sal sag maak en sal oopmaak, dat nog en nog tot geloof kom en nog voor u neerkniel
u te dien en u te aanbid, en die nieuwe leven te beleef wat u ons gee in en deur Jesus Christus. Dank u, Heere, dat u ons lief het, dat u ons verzorgt en dat ons daarop kan vertrouwen. Dank u dat u ons sondes wegneem en dat u ons nuut maak, al is ons baie keer hardkoppig, al is ons baie keer aspris, al weet ons dat dit wat ik nou gaan doen verkeerd is, ons weet dat ons so dikwijls dan nog steeds oortree, oor die lyne gaan. Help ons, o Heere, en maak ons van vooraf gehoorzaam, maak ons van vooraf nuut, maak ons vol met die woord en die gees, dat ons dit kan wys en kan uitdra, wanneer ons hier vanaf uitstap, een nieuwe werkweek in. En waar ons ook al in ons land of in die wereld is in hierdie week, gee dat ons lig sal skyn, en dat ons soos sout sal deurwerk. Dankie dat ons vanoggend getuies kon wees van die sakrament van die doop, en dat u soveel beloftes ook aan hierdie klein babietjie gegee het vanoggend. Maak ons vreugdevol, maak ons fees, iets wat altyd tot eer van u naam is. Dankie dat ons so kan bid in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Matteus 5 vers 43 tot 48 is ons Here Jesus aan die woord, dan sê hy, julle het gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vijand moet jy haat. Kan jy glo dat die mense in die ou tyd, die Jode dit geken, jy moet jou vijand haat, het hulle vir mekaar gesê. Maar, sê Jesus, ek sê vir julle, julle moet julle vijande lief hê, julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies. Hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. As julle net die lief het wat vir julle lief het, watter loon kan julle dan nog verwag? Maak die tollenaars nie ook maar net so nie? As julle net julle broers groet, wat doen julle meer as die ander? Maak die heidene nie ook maar net so nie? Wees julle dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Wees soos 'n vader en 'n moeder, wat God sy eienskappe in die wêreld wys. Kom ons sing nou ten slotte saam 'n vonklied, 3, 4, 5, twee verse daarvan, en dan U te ken Jesus, en daarna die wegstuur seën. Dankie julle. Thank you.
wees soos 'n pa en 'n ma, dat die wêreld die Here in jou kan sien, dat hulle kan saamkom om saam met ons kinders van die Here te wees. Die Here stuur ons uit met hierdie woorde van sy seën, maak dit jou eie, doen die amen daarna saam te sing en dan gee ons die kinders kans om gou eerste uit te gaan na hulle groepe toe. Geliefdes, die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle almal wees.